Goeiemôre graad 10. Ons kyk vandag na die volgende grafiek, naamlik die hiperbool. Die standaardvorm van die hiperbool is y is gelyk aan a op x plus q. Ons gaan weer soos by die vorige grafieke die invloed van die a en die q op die hiperbool gaan ondersoek. Ons gaan dus eerst weer eens kyk na die heel eenvoudigste hiperbool wat ons kry, wat ek weer eens die moederfunksie gaan noem, naamlik y is gelyk aan 1 op x. Kom ons teken nou eerst hierdie funksie y gelyk aan 1 op x en daarna gaan ons kyk wat die invloed van a op die grafiek y gelyk aan 1 op x is. Ons gebruik weer ons sakrekenaar om hierdie funksie te teken. Haal jou sakrekenaar uit en werk saam met my. Druk op jou sakrekenaar mode. Dan kies jy die table mode, met ander woorde nommer 3. Daarna sleutel jy vir my in 1 op alfa hakkie wat beteken x. Dan sê jy is gelyk aan. Ons gaan net f van x teken. Ek gaan nie nou iets by g van x inlees nie en daarom druk ek weer is gelyk aan. Ons gaan begin by min 4 is gelyk aan. Ons gaan stop by 4 is gelyk aan en ons gaan stop by step met 1 en ons sê weer is gelyk aan. Die skerm op jou sakrekenaar moet nou die volgende vertoon as jy dit dan nou alles nou gaan kyk. So by min 4 is my funksie by 'n kwart. By min 3 is hy by min 'n derde. By min 2 is hy by min 'n half. By min 1 is hy min 1. By 0 het hy 'n error. By 1 is hy 1, by 2 is hy 'n half, by 3 is hy 'n derde en by 4 is hy 'n kwart. Ek stip dan nou hierdie punte. So reg oor min 4 stip ek dan min 'n kwart. By min 3 stip ek min 'n derde. By min 2 stip ek min 'n half. By min 1 stip ek min 1. By 0 is daar nie iets nie. Daar's 'n error. So ek gaan niks op die y-as stip nie. Ons los hom net oop. Dan gaan ons aan. By 1 kry ek 1. By 2 kry ek 'n half. By 3 kry ek 'n derde en by 4 kry ek 'n kwart. En nou sien ek dat die vorm van my parabool as volg gaan lyk. So jy gaan dan aan die vorm van jou parabool teken, ag jou hiperbool, ekskuus, dis die hiperbool. Teken ons dan die vorm van die hiperbool en hy het dan altyd hierdie vorm. So hy bestaan altyd uit twee dele van die grafiek uit. En die a-waarde gaan bepaal waar hierdie twee dele gaan lê. In hierdie geval is my a-waarde plus 1. Dit beteken, dis 'n positiewe a-waarde. As die a-waarde positief is, lê die grafiek altyd in die eerste en die derde kwadrant. As hierdie a-waarde egter negatief is, sal die grafiek in die tweede en die vierde kwadrant lê. So dan gaan jy twee bene kry, een hierso en die ander een dan in die ander kwadrant. Die feit dat ons 'n error kry hier by x gelyk aan 0, beteken dat ons hierso 'n asimptoot het. Ons noem die lyn 'n asimptoot. 'n Asimptoot is 'n lyn waarheen die grafiek al hoe nader en nader gaan, maar hy sal hom nooit bereik nie. Jy sal ook sien dat jou grafiek nooit die x-as bereik nie. So ons het ook 'n asimptoot by die x-as. Die rede daarvoor is natuurlik as ek vir x 0 maak, dan kry ek 1 gedeeld deur 0 en dis ongedefinieerd. En daarom het ek 'n asimptoot by x gelyk aan 0 en ook by y gelyk aan 0. Kom ons kyk na die eienskappe van ons hiperbool. Wanneer ek dan nou my hiperbool teken, dan het ek altyd twee asimptote. As dit net die gewone hiperbool is, 1 op x, dan is x gelyk aan 0 my een asimptoot. X gelyk aan 0 beteken dis die y-as, so daar waar x oral 0 is en nul is mos x is mos oral 0 op die x-as. En dan kry ek ook 'n asimptoot y gelyk aan 0. Die rede daarvoor is omdat ons nooit 'n 0 hier aan die agterkant gaan of nooit 'n 0 vir y gaan kry nie, want 1 gedeeld deur x gaan altyd 'n positiewe of 'n negatiewe getal wees, maar nooit 0 nie. Y kan net 0 wees as die getal aan die bokant 0 is en daai getal sal nooit 0 wees nie, want dan het ek nie meer 'n hiperbool nie. So daarom is y gelyk aan 0 dan ook 'n asimptoot in hierdie geval. So die getal wat hier aan die agterkant staan is y gelyk aan 0. En dit gee vir my die asimptoot waarde vir y. Ons sê hierdie is die horisontale asimptoot, want dis die horisontale lyn. En daardie enetjie is die vertikale asimptoot, want dit is daardie lyn. Soos ek reeds verduidelik het, wat is 'n asimptoot? Dit is 'n lyn waarheen 'n grafiek neig, maar dit sal nooit daardie lyn bereik nie. Die grafiek is ook altyd ongedefinieerd by daai spesifieke lyn. Wanneer ek dan nou gaan kyk na hierdie spesifieke hiperbool van my, dan beteken dit dat hierdie hiperbool vir alle x-waardes gedefinieer is,
behalwe by die asymptoot. Dis die enigste plek waar ek nie 'n waarde kry nie. So ons sê x is nie gelyk aan die asymptoot waarde nie, met ander woorde ongelyk aan 0, maar verder kan dit enigiets wees. Dieselfde geld vir y. Y kan alle waardes wees behalwe hierso by 0. So daarom y is ongelyk aan 0, y element van die rede getalle. En die definisie en waardeversameling van jou hiperbool sal altyd hierdie vorm aanneem. Kom ons kyk net na die asymptote. Daar is my vertikale asymptoot, daar is my horisontale asymptoot. Dit word met stippellyn gedui. Y gelyk aan min 1 op x is my eerste vergelyking, waarna ek dan 'n volgende gaan kyk. As ons hom gaan teken, gaan ons hom weer met die sakrekenaar teken. So ons gaan sleutel hom in op die sakrekenaar en ons kry ons punte. Jy kan dieselfde waardes gebruik as nou net. Begin by min 4 en stop by 4. So by min 4 is jou waarde nou min plus 'n kwart. By min 3 kry jy nou 'n derde. By min 2 kry jy 'n half. By min 1 kry ons 1. As ons oor die lyn gaan, kry ons by 1 'n min 1. By 2 kry ons min 'n half. By 3 kry ons min 'n derde en by 4 kry ons min 'n kwart. So nou lê my grafiek in die tweede en die vierde kwadrant, soos wat ek nou net vir jou gesê het gaan gebeur, want die getal hier aan die bokant is nou minus 1 op x. My asymptote is steeds x is gelyk aan 0 en y is gelyk aan 0. Die grafiek van y gelyk aan 1 op x is in die eerste en derde kwadrant, soos ek nou net vir jou gewys het. En die grafiek van min 1 op x is in die tweede en vierde kwadrant. So as a kleiner as 0 is, is die grafiek in die tweede en die vierde kwadrant. En as a groter as 0 is, is die grafiek in die eerste en die derde kwadrant. Onthou a is die waarde wat hier aan die bokant van x staan. En dis hoekom ons praat van a. So as a negatief is, minus iets, dan is ons tweede en vierde kwadrant. As a 'n positiewe waarde het, is dit die eerste en die derde kwadrant. Daar is my horisontale asymptoot weer, dis die lyn y gelyk aan 0. En daar is my vertikale asymptoot weer, dis die lyn x. Ons gaan nou volgende kyk na die invloed van a op die grafiek y is gelyk aan a op x. Daarvoor teken ons drie verskillende grafieke. Ons teken weer vir 1 op x en dan gaan ons saam met dit teken vir 2 op x en 3 op x. So 1 op x lyk net soos wat hy nou net gelyk het toe ons hom geteken het. Kom ons kyk hoe gaan 2 op x en 3 op x dan nou lyk. Gebruik 'n sakrekenaar en werk dan nou weer die waardes uit deur dit net in jou sakrekenaar in te lees. Begin by enige x waarde en stop by enige x waarde en kry die verskillende punte. Ek hou daarvan om baie keer om net by min 1 of min 2 te begin en by 2 te stop, dat ek net so 2 punte op my grafiek het. Wanneer ek my grafiek dan nou gaan teken, dan kry ek hierdie drie grafieke. Die blou grafiek is die lyn y gelyk aan 1 op x. Die oranje grafiek is die een y gelyk aan 2 op x. En die pers grafiek is die vergelyking y gelyk aan 3 op x. By al hierdie grafieke is a groter as 0. 1, 2 en 3. En daarom beteken dit dat al my grafieke in die eerste en in die derde kwadrant sal val. As jou a al hoe groter word, as dit begin by 1, dis my grafiek hierso. Dit word hy 2, toe gaan hy bietjie verder weg. Dit word hy 3, toe gaan hy nog verder weg. So hoe groter a is, hoe verder beweeg die grafiek weg van die oorsprong af. En hoe kleiner a, hoe nader is aan die oorsprong. Al die grafieke se asymptote is dieselfde. Naamlik, hy is ongedefinieerd as x 0 is. En hy het al oralste hier aan die agterkant net 'n 0 en daarom is eintlik 'n 0 my ander asymptoot. Die definisieversameling van al die grafieke is ook dieselfde. X mag nie 0 wees nie, x is 'n element van die reële getalle. Die waardeversameling, y mag ook nie 0 wees nie, y is 'n element van die reële getalle. Goed, kom ons kyk na die drie verskillende grafieke wat ons dan nou hier het. Ek wil die waarde hê van h van 1. Om h van 1 te bepaal, beteken dit ek moet na die grafiek van h gaan kyk en ek moet dan gaan kyk wat gebeur by x gelyk aan 1, want daai beteken dis my x waarde.
So ek gaan na 1 toe op die x-as en ek beweeg dan op met my lijn tot by die h-grafiek wat die perslijn is. En dan gaan lees ek die y-waarde af wat by daai punt plaasvind. So ek gaan nou na die y-as toe en ek lees af wat is die ooreenstemmende y-waarde. My y-waarde is 3, daarom is h van 1 gelijk aan 3. Bepaal die waarde van x as g van x min 1 is. Nou word die y-waarde van g vir my gegee en dis min 1. G van x is die oranje grafiek. So ek gaan op die oranje grafiek en ek kyk waar is my y-waarde min 1. Hier is my y-waarde min 1. Ek gaan na die oranje grafiek toe en ek moet nou die x-waarde gaan aflees. So ons begin by min 1 op die y-as tot by die oranje grafiek en ek lees af op die x-as wat is die ooreenstemmende x-waarde en ek kry x is min 2. Bepaal nou ook jou antwoord algebraïs. Nou gaan ons bloot dit binnen in die vergelijking instel. So h van x se vergelijking was 3 op x. So ons gaan sê h van x is gelijk aan 3 op x, maar ons wil nou h van 1 nie. So dit beteken die x moet vervang word met 'n 1. So ek gaan hier ook 'n 1 instel. So ek kry dan h van 1 is 3 op 1, maar 3 op 1 is gelijk aan 3, precies wat ek van die grafiek afgelees het. Dan gaan ons g van x gelijk aan 2 op x gebruik, en hulle het gesê g van x is min 1, so in g van x se plek gaan jy vir my min 1 vervang, so ons kry dan min 1 is 2 op x. Dan maal ek met my x, dat ek dan nou die breekweg kry, so min x is gelijk aan 2, en dan deel ek net met die minus, en ons kry dan x is min 2. Die volgende vraag is ons met die vergelijkings van die symmetrieasse van die hyperbole bepaal. Nou daar is 2 symmetrieasse op hierdie hyperbool. Daar is 1 symmetrieas, hy is altyd positief. As ek om daar die lijn vou, sal my hyperbole precies op mekaar val. So dit is my 1 symmetrieas. Die ander symmetrieas, en hierdie symmetrieas, die gradient is altyd positief en dit is altyd 1. Nooit iets anders nie. Maak jy self hoe jou hyperbool lyk nie, jou gradient is altyd gelijk aan 1. Dan kry ons nog 'n symmetrieas, namelijk 1 wat hier deurloop. Ons gaan nou na hom kyk. So my gradient is gelijk aan 1 vir die lijn. Dan kyk ons net wat is die C-waarde vir die lijn. En die C-waarde vir die lijn is natuurlijk 0. En my reguit lijn vergelijking is altyd y is mx plus c. So ons vervang m gelijk aan 1 in en c wat 0 is. En daarom is my vergelijking y is gelijk aan x. Kom ons kyk dan na die ander symmetrieas. Dis die 1 wat daar loop. Nou hy is loodreg op die eerste symmetrieas. As hierdie gradient dus 1 is, dan moet die lijn sy gradient minus 1 wees, want loodregte lijn is sy gradient is sy product is mos min 1. So as ek 1 maal met min 1, dan kry ek mos min 1. So daarom sal hierdie gradient altyd minus 1 wees. So kom ons bepaal daar die vergelijking. M is dan min 1. My vergelijking is weer y gelijk aan mx plus c. In die m se plek sit ek min 1 in, maar my y afsnit is by 0, so c is 0. En daarom is my vergelijking net y is gelijk aan minus x. En dit is dan die vergelijkings van my twee symmetrieasse, wanneer my funksie dan nou net gewoonweg 1 op x of minus 1 op x is, dan sal dit altyd die vergelijkings wees. Die volgende vraag is ons met die koördinate van die snypunte van die hyperbole met die lijn y gelijk aan x bepaal. So ons gebruik ons selfde grafiek wat ons nou net geteken het, en dan ons lijn y gelijk aan x wat ons dan nou daar inteken. Nou as jy precies mooi op skaal geteken het, dan kan jy nou hierdie punte gaan aflees. Hulle sal nooit van jou verwag om op jou eie skets hierdie punte af te lees nie. Ons sal dit altyd algebraïs doen. Maar hulle kan wel vir jou skets gee. En dis wat hulle dan nou ook doen in hierdie oefening wat jy hierna gaan doen. Hulle gee vir jou die skets en vra dan vir jou om die snypunte af te lees van die hyperbole met hierdie spesifieke lijn. So die eerste een is maklik om af te lees. As ons kyk nou eigenlijk aan 1 op x, dan sny die blauw grafiek en die geel stippe lijn mekaar daar by daardie punt, en dis die punt 1, 1. Ons gaan dan ook kyk waar sny die geel stippe lijn hierdie blauw grafiek en dis by min 1, min 1. So daar is 2 snypunte met die lijn y gelijk aan x. Namelijk 1, 1 en min 1, min 1. As ons nou g van x gaan kyk, kan ons agter nie mooi sien waar die snypunt precies is nie. Dit lyk of dit plus minus daar by 1,4 kan wees. Maar ons gaan dit dan nou bereken algebraïs. So as jy nie weet waar die snypunt is nie, dan vat jy net jou vergelijking van jou hyperbool, g van x is mos 2 op x, en ons stel hom gelijk aan y gelijk aan x. Met ander woorde, in die y se plek vervang ek die 2 op x in, en dis gelijk aan x, want dit is mos waar die grafieke gelijk is aan mekaar. So ons los dit gelijktydig op. In y se plek skryf ek 2 op x. Ek maal met x, dan kry ek 2 is gelijk aan x kwadraat.
Om nou die kwadraat weg te krijgen, trek ik een wortel. Maar als ik een wortel trek, krijg ik twee oplossings. So my antwoord is plus of minus die wortel van 2. So hierso krijg ik met andere woorden wortel 2. En die y-waarde is diezelfde, want y is gelijk aan x. So as x wortel 2 is, is y ook wortel 2. Hierso is my x-waarde min wortel 2. En my y-waarde is ook min wortel 2. En daarom kan ik dan die gevolgtrekking maak dat my koördinate wortel 2 of min wortel 2 is. In die derde plek snij die grafiek h van x bij 3 op x gelijk aan x. So is vat weer in die plek van y vervang ik net my hyperboolvergelijking, namelijk 3 op x. Ik maal met x om die breekweg te krijgen, so 3 is x kwadraat. Ik trek een vierkant wortel om die kwadraat weg te krijgen, so x is plus of min wortel 3. Weer eens, y is gelijk aan x, so y moet ook plus of min wortel 3 wees. So hierso, by hierdie snijpunt, krijg ik een wortel 3 en een wortel 3. En hier krijg ik een min wortel 3 en een min wortel 3. Jy kan dan vir my oefening 8.1 op bladsy 160 nommer 3 en 4 doen wat handel oor die hyperbole.